Say hello, Oma. Say hello, Oma. Hello, Oma. Say thank you for my fietsie, Oma and Opa. Nee, ek ry baie lekker op hom. Ek ry baie. Sy weer, dankie ouma, dankie oupa. Dankie oupa en ouma. Nee, pas af. Is jy reg? Tel vir die kamera. Kan jy alleen tot boor hy? Papa sal jy vas, hou vas. Hou vas. Jy moet tot boor vas hou, nee? Jy moet alleen afgaan. Jy moet alleen afgaan. Maak so. Maak so, hou jy bene so vas. So. Is jy reg? Is jy reg? Is jy reg? Trap, trap, trap.